Goeiemôre graad 1s en baie baie welkom by vandag se wiskunde les. My naam is Juffrou Marieke en as jy enige vragies vir Juffrou wil vra oor die les, kan jy vir mamma of pappa vra om 'n e-pos te stuur na grade1@worksheetcloud.com. Reg. So vandag graad 1s gaan ons 'n paar woordprobleme doen. Nou, ek is seker op, want dit is iets wat julle baie geniet om te doen. Die tyd van julle mag dit al ken as storiesomme, maar is alles dieselfde. En jy gaan dit alles som met julle doen. Goed, kom ons begin. Is julle reg om eers 'n bietjie te tel? Mooi. Ons gaan vandag bietjie in ene tel en ons begin sommer by 25. En juffrou sal sê as julle moet stop. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45 en stop. Reg, nou gaan ons net 'n bietjie in twee stel en ons begin hier by 2. 2, 4, 6, 8, 10. 12, 14, 16, 18, 20, 30. Reg, hier is ons eerste woordsom of storiesom. Julle kan saam met juffrou lees as julle wil. Mama gee vir my en my sissie elkeen 5 koekies. Hoeveel koekies het ons saam? So wat doen mama? Sy gee vir my en vir my sissie elkeen 5 koekies. Hoeveel koekies het ons as ons dit alles saam sit? Goed. So wat doen ons eerste? Ons gaan eerste vir ons 'n prentjie teken om dit makliker te maak vir ons. So ek gaan teken 5 koekies wat my ma vir my gee en 5 koekies wat sy vir my sissie gee. Goed, so ons het eerst ons prentjie geteken. Nou gaan ons 'n som skryf. Ons som is 5 koekies plus 5 koekies. Hoekom is dit 'n plus? Want hulle vra hoeveel koekies het ons saam. So ons moet nou al die koekies gaan saam sit. So ons gaan plus. Ek het 5, my sissie het 5. Nou wat is 5 plus 5? Van julle mag dit ook uit julle koppe uitken. As jy dit nie ken nie, dan kan jy jou getallelyn gebruik hier op die skerm. Ons spring tot by 5. Daar julle hoe Pietie Parra ons geleer het, en dan nog 5 plekkies aan. 1, 2, 3, 4, 5. So wat is ons antwoord? Dis reg, 10. En dan gaan skryf ons ook ons antwoord in 'n sin neer. Saam het ons, hoeveel koekies? Saam het ek en my sissie, 10 koekies, dit is reg. Is hulle reg vir die volgende som? Mooi. Ek het 4 albasters. Ek kry nog dubbel soveel by 'n maat. Hoeveel het ek nou? Kan julle onthou in een van die vorige lessies het ons gepraat oor verdubbeling. En wat was verdubbeling nou weer? Dis reg, dis as ons soveel bysit, soos wat ons reeds het.
So as ek 4 alabasters het, en ek nog dubbel soveel kry, beteken dit ons gaan nog 4 bysit. Reg, daar is my 4 alabasters wat ek mee begin. My maat gee vir my dubbel soveel, so ek sit nog 4 by. Nou het ek dubbel 4 alabasters. En as ek 4 verdubbel, kry ek 8, jy is reg. So ons som gaan wees 4 alabasters plus nog 4 alabasters. Reg, ons kan dit op die getallelijn ook gaan uitwerk. Ons spring tot by 4 en nog 1, 2, 3, 4 plekjes aan. En dit bring ons by 8. So as jy nie weet wat 4 verdubbel is nie, dan kan jy dit ook so gaan uitwerk as 4 plus 4. En dit geef vir ons 8. En ons gaan skryf ons sinnetjie neer. Ek het nou, hoeveel alabasters? Na my maat vir my nog alabasters gegee, het ek 8 alabasters. Dis reg. My boetie het 12 karretjies. 5 karretjies is blauw. Hoeveel is groen? Hoeveel karretjies het my boetie? 12. 5 daarvan is blauw. So die res is groen. Maar hoeveel is groen? Dis wat ons wil uitvind. Daar is my boetie se 12 karretjies. Dis sommer 'n klomp karretjies. Ons weet 5 is blauw karretjies. 1, 2, 3, 4, 5. Daar is 5 blauw karretjies. Die res is allemaal groen. Ons wil weet hoeveel groen karretjies daar is. So ek het my prentjie geteken. Nou gaan ek my som skryf. So hulle sê vir ons daar is 12 karretjies. Ons weet 5 is blauw. Nou wil ons weet hoeveel groen is daar. So ek vat my 12 karretjies. Ek minus 5, ek vat 5 karretjies weg, want ek weet hulle is blauw. En ek moet hulle wegvat om te kan sien hoeveel oorblij wat groen is. So ek het 12 karretjies, ek vat 5 weg. Ja, so kom ons gaan werk uit op ons getallijn. Daar is 12. Sit jou vingertjie op 12. Ons spring 5 plekjes terug. 1, 2, 3, 4, 5. Dis reg. 12 minus 5 gee vir ons 7. So kom ons gaan tel of ons nou reg uitgewerk het. Die karretjies is groen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Is dit reg? Baie mooi. Ons gaan skryf ons sinnetjie. Daar is hoeveel groen karretjies? Daar is 7 groen karretjies. Pragtig. Ek het 10 ballonne. 4 ballonne bars. Hoeveel het ek nou? So met hoeveel ballonne begin ek? 10. Daar is my 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ballonne. Hoeveel van hulle bars? 4 ballonne bars. Daar bars hulle. Hoeveel het ek nou? Nou ek weet graag eens as jy jou prentjies geteken het, is dit baie maklik om net 'n antwoord te gaan skryf. Maar baie keer wil hulle hê jy moet 'n sommetjie ook skryf. So ons moenie vergeet van daai stapie nie. So wat gaan ons sommetjie wees? Ek het 10 ballonne minus 4. Hoekom minus ek hulle? Want hulle het gebars, so hulle word weggevat. Hulle bars, hulle is nie meer daar nie. En hoeveel bly dan oor? Wat denk jylle? Kom, ons gaan ons getallelijn toe.
Ons spring tot by 10. Ons begin by 10. En ons spring 1, 2, 3, 4 plekjes terug. Waar kom ons dan uit? By 6. Hoeveel ballonne bly oor? 6 ballonne. Kom ons kyk of ons prentjie reg is. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daai 4 ballonne het gebar, so hulle is nie meer daar nie. Kom ons gaan skryf ons sin. Ek het hoeveel ballonne oor? Ek het 6 ballonne oor. Ek het 6 potlode. Ek gee die helfte vir my sissie. Hoeveel potlode het ek nou? Ek het 6 potlode en ek gee die helfte vir my sissie. Kan julle onthou wat ons geleer het van halvering? Dis reg, wanneer ons halveer, deel ons dit in die helfte. So ek het 6 potlode. Ek vat die helfte daarvan en gee dit vir my sissie. Hoeveel het ek oor? Die helfte van 6 is 3. 6 halveer is 3. So 3 potlode gaan vir my sissie en 3 bly oor vir my. Goed, wat gaan ons sommetjie wees? Ek het 6 potlode. Ek moet 3 wegvat, want ek gee dit vir my sissie. Die helfte van 6 gee ek vir my sissie. Hoeveel bly oor? So ek spring tot by 6 en ek tel 1, 2, 3 plekjes terug. Waar kom ek dan uit? By 3. So 6 minus 3 gee vir my 3. En as ons die sin gaan skryf, ek het hoeveel potlode oor? Nadat ek vir my sissie die helfte van my 6 potlode gegee het, het ek 3 potlode oor. Baie mooi, baie slim gedink. Daar is sommer 'n thumbs up vir julle almal. Juffrou is trots op julle. Julle is baie slim en julle werk so mooi hard. Vandag se les is aangebied deur Worksheet Cloud.